permanente lewensaanpassing nommer 1 wat ek moet maak, is ek moet die Gees se roepstem antwoord. Ek moet 'n antwoord gee op die Gees se roepstem. En ons lees in Johannes 15 vers 26 wat Jesus sê, die Gees, dis die Heilige Gees, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. Met ander woorde, die Heilige Gees getuig oor die Here Jesus. Dit is die hele taak van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wil my en jou by die Here Jesus uitkry. En ek wil nie die fout maak. Ek wil nie die fout maak om te aanvaar dat jy gered is nie. Die feit dat jy 'n behoefte het om in te skakel en hierdie preek te kyk, hierdie video te kyk, dit maak nie outomaties dat jy 'n kind van die Here is nie. Om die waarheid te sê, jy kan elke Sondag kerk toe gaan. Jy kan al die video's op YouTube kyk wat daar is om te kyk oor die Here Jesus, oor Christelike goed. Jy kan, maar jou geloof kan nog steeds dood wees, mors dood wees. Jy kan al die versies in jou Bybel onderstreep het. Ek weet van 'n kweekskool hier in die Kaap wat hulle gee pryse uit. Hierdie jaar het hulle pryse uitgegee vir mense wat die hele boek van Romeine gememoriseer het. Kan jy glo? Woord vir woord, vers vir vers, hoofstuk vir hoofstuk, die hele boek van Romeine gememoriseer het. Hulle moet voor op 'n verhoog gaan staan en dit heeltemal resiteer. Is amazing. Ek kan nie dink dat daar mense wat dit doen nie. Maar daar is mense wat dit doen. Maar jy kan dit doen en nog steeds op pad wees hel toe. Jy kan nog steeds op pad wees verlore en verstrengel wees in jou sonde. En dis hoekom ek en jy moet die roepstem van die Heilige Gees antwoord. Dis die eerste ding wat ons moet doen en dit moet 'n permanente lewensaanpassing wees. Ek moet die ou lewe aflê. Ek moet die Here Jesus aangryp en ek moet hom aanneem. En dis die ding, ek nie aanvaar jy se kind van die Here nie. Die eerste stap wat jy moet neem, want jy weet in jou hart of jy werklik 'n kind van die Here is. Romeine 8 sê, die Heilige Gees getuig saam met jou gees dat jy 'n kind van die Here is. En jy kan dit sê, maar as die Heilige Gees dit nie bevestig in jou hart nie, dan weet jy mos, jy's nie 'n kind van die Here. En ek wil vir jou mooi vra, as jy nou terwyl jy hierdie video kyk, weet, jy's nie 'n kind van die Here nie. Maak dit vas in jou hart. Roep die Here, stop hierdie video. Roep die Here aan, sê Here, red my. Ek is 'n sondaar. Ek's verlore, ek's op pad hel toe en dis nie die pad wat ek wil stap nie. Kom verander my lewe van binne want die Here wil vir jou 'n nuwe lewe gee, 'n regte, egte nuwe lewe. En dit gebeur net wanneer ek en jy by die kruis van Jesus aankom.